Wildplaas hier naby Matlabas rivier, Thabazimbi omgewing. Kom ons sê tussen Thabazimbi en Ellisras. Hier's drie slaapkamers en dan is hier ook hierdie woonkamer wat ook 'n slaapkamer kan wees. Die huis is in 2018 of in vroeg in 2019 gebou en voltooi. So die huidige eienaar, mense wat hier bly, hulle het self die huis gebou. Hier is 'n kamer. Ek wil net klop. Mens klop maar altyd en kyk. Nou hierdie is die studeerkamer. So mens kan eintlik maar net is 'n drie slaapkamer. En hierdie was die studeerkamer gewees. En kom ek sê hier is 'n bed in, net dat jy kan sien. Kyk hier, die uitsig hier wat jy hier kry uit die studeerkamer. En dis 'n soort van boom, jy kry hierdie die voorste deel van die plaas is lekker, het 'n bietjie sagterige sand en aan die voorste deel van die grond daar, dit is doringveld, akasia, wat jy dit ook al, lekker kombuis met al die moderne fasiliteite. Hier het jy wasmasjiene, waterpype. So hier is aan alles gedink en wat ek baie van hou, is hierdie gasstoof. Res van die kamers, die huis is in 'n reg vorm gebou. Like and subscribe to this YouTube channel for more. Libby out. Dis een, twee kamers, hier is die derde kamer. Pragtige badkamer, toilet en hier is 'n enorme slaapkamer en weet jy wat sien ek hier? Hier is 'n huiskat. Dink net as Lisa en Jana nou hier was. Kyk net hier, vriend. Kyk hier so. Daar's sy. Kyk net hier. Jana, Lisa, Alina, kyk hier. Kyk net hier. Ek wonder of hierdie vriendelike kat ook saam met die huis kom of as mens die kat ook met die plaas kry. Ja, het jy al so groot kamer gesien, instapkamer, intrekkamer en dan het jy ook hierdie lekker uitsig hier. Mense wil altyd weet waarom verkoop hulle? Wel, dis afstand en die eienaar se familie, hulle het nou kinders, het nou hulle eie lewens begin en kinders en so en dit raak nou net baie ver om te ry. Die grond, hulle woon al 10 jaar hier op die plaas. Dis nou tyd om ongelukkig om afskeid te neem. O, en nog 'n ding is, hier is ook behalwe vir die kat wat jy hier sien, hier is ook daar buite is daar ook chalets. Dit is heeltemal los, apart met sy aparte los ingang. Kyk net gou-gou hier na die tuin. Weer kom stap hierso hier by die kombuis uit. Gaan ons gou vir jou net wys hoe lyk hierdie tuin. En hier is die vriendelike honde. Hulle kom ook altyd saam op met die reis. En ek was al voorheen hier gewees op die grond en dit was in 2019. Lekker ding van hierdie grond is onder andere, hier's baie wild. Ons het zebras gesien, blou wildebeeste. Dit is net wat ons nou gesien het op pad hiernatoe. Dis ver weg van die ongewenste elemente. Dis seker in 'n reguit lyn ten minste 70 km. Nou hierdie is 'n kameeldoringboom. Nou wil ek net vir jou vra. Speel jy graag toe jy 'n jonger seun of 'n jonge meisie was, het jy graag onder 'n kameeldoringboom gespeel? Ek nee, nie ek. Want jy kan sien het 'n vreeslike groot dorings en die hele plaas is ten volle met wildheining aan alle kante, wildgetalle, water, alles kry jy daaronder en daar's ook 'n hoeveelheid losgoed. Ek ken dit nie alles uit my kop uit, maar dis die huis. De banden van de bakkie snijden diep door het zand. Langs de laatste draden aan de rand van het asfalt. Hier waar de wacht een beetje krast aan de deur en de geur van rode aarde een oude man bekeert. Mijn hond zit naast mij, hij kijkt in de nacht. Hij weet wat we zoeken, hij kent de macht. Van het bos dat ontwaakt als de zon zijn ogen sluit. Dit is het leven, ouwe maat. Dit is de buit. Er is geen genade in de hand van de droogte. Maar dit is mijn erfenis, dit is mijn land. Het zweet en het staal dat het wildhek spant, maakt een man van een jongen, maakt een baas van een man. Pak het vuur, dat brandt in het stof. Zing het lied voor de jacht die we loven. Hier eten wij het vlees van de bok die we vallen. Hier zijn wij vrij in de zaal van het bosveld. Laat de donkere drum spreken. Hier zijn wij thuis in de stilte van de groep. Ik gooi nog een stuk hout op de gloeiende as. Het bloed op mijn handen, de geur van het gras. Zoals Jok in de bos en de mannen van vroeger. Wij vechten voor grond, voor het koper en goud. Van een leven zonder steden, zonder leugens en haast. Alleen het spoor in het zand en de roep van de baas. Je kijkt naar mijn bakkie, je kijkt naar mijn geweer. Als je Zuid-Afrika wilt hebben, mijn vriend, draag dan de keer. Er is geen genade in de hand van de droogte. Afrikaner is mijn erfenis, Zuid-Afrika is mijn land. Het zweet en het staal dat het wild spant, maakt een man van een jongen, maakt een baas van een man. Pak het vuur, dat brandt in het stof. Zing het Afrikanerlied. Afrikaners. Voor de jacht die we loven. Hier eten wij het vlees van de bokkies die we vallen. Hier zijn wij vrij op ons bosveldplaats. Laat de donkere drum spreken. Hier zijn wij thuis in de stilte van ons volk. Hier koop je geen grond. Je koopt een nalatenschap. Je koopt de stilte. Ons gaan net gou kyk hoe lyk die akkommodasie van binne af. Hier is die swembad en al die instandhouding hier is in 'n uitmuntende toestand. Alles wat jy hier in hierdie huis hier sien, die meubels, die voertuie, die alles in alles is ingesluit. Die mense, hulle wil net hier weg. Hulle gaan vertrek net met die klere wat hulle aan het. Die huise wat jy hier sien onder hierdie dak, het lyk soos, wat soort is dit? 'n Soort van 'n teëls hier is. Dis 'n soort van sagte soort van teëls. Dit is want hulle wil nie nog allerlei ekstra dinge saam met hulle vat as hulle verhuis. Hierdie is een van die dis ja, dis die kamers, maar daar's nog 'n chalet of twee huisies met twee kamers, badkamers en die ding wat mense wat boukenners is, julle kan vir my sê wat so soort van teëls of wat so van vorm is dit, maar hier onder dit is die rietdak. Daar is 'n inventaris. As daar iets is, daar kan dalk een of twee paar dinge wees wat nie saamgaan met die plaas, maar die beste ding wat jy kan doen is net kom kyk net en dan vra jy net, is hierdie ding ingesluit, is dit, is dit, is dit, is dit, is ingesluit. En die verkopers is op soek na 'n kontantkoper, so daar's nie termyn beskikbaar, daar's nie afbetaal, daar's nie huur, daar's nie geen, dis kontantkoper en dit is en dan hulle, want hulle wil verkoop en hulle wil weg wees en dan kan jy kom doen net wat jy wil. Like die video, gee 'n duimpie en subscribe, abonneer. Wees slim, skryf in.